Hallo almal. Hallo almal, welkom terug na ons YouTube channel. So, die mense wat ons nie ken nie, die is Embelicious. Big gal, triple X by me with red hats. Triple S. Ek is Korkies Blikkie. So, vandag gaan ons challenge. Embel, gooi jou rond, man. Sê wat is die challenge? Okay, jylle weet wat, ek is baie competitive nie. Ek ga misschien sommer iets verloor. So alles wat ons doen, as a competition, jylle kan maar nou sê, ek heb ons met die competition, is het ja, ek as, en ek gaan vandagse challenge win. So as jylle team Embelicious is, drop down below in the comment section, Embelicious, triple S, met een rooie haarkie, because it's all about love. Ben jy? Mensen weet ik weer al. Ons gaan vandag sien. Sit net haar koerkies na je behoed. Waar pas na je behoed nou in? Sit net koerkies in. Met nou blauw. Blauw weg. Tot. Okay, zwaar man. But anyways, ek gaan nou die ding explain. Wat gaan gebeur vandag? So basically, gaan ons advertisement? Okay, so ons gaan vandag een advertisement or advertisement, whatever it is, challenge doen. So die een, jylle moet sê in die comment section below, wat so product sal jy koop? Ne? Drop in die section, los Embelicious en koerkies, because inside my heart, I'm always the winner. Maar sê, wat so product sal jylle koop in die markies? So ja. In die markies? Ons gaan ons in die markies verga. Is markies een vruchtersteentie? Ek weet die. Markie, oh, ons een markie. As een market koel. Nou, een market is die markiesie. Jy krij dan klomp markets, supermarket. Maar dan is het supermarkies. Supermarkies. Dan is het nou, en gaan jy die product krij in die supermarkies. Mees en hulle koop eiproduct in markies. In die mall. Is hy available in die mall, staliekies. So, wie gaan eerst te gaan? Jy. Obviously, is aan de winner. Maar oké, 1, 2, 3, let's go. Gee jou kiliebakke probleme? Gooi dit rook. Laat een gaten brand in jou kleren. Vandaag gaan ek vir julle voorwys, bewys en voorskryf die nuwe onderarm geur. Eenspuit. Tsss, en jou reuke sal verdwyn. As jy sukkel om die perfekte veiligheid stewels te vind. Hier is jou antwoord. Die nuwe, die netste en dikste veiligheid stewels. Jy kan dit nou kry by enige kuim of pick and pay se winkels. Die sool is ekstra dik. Die lysies is ekstra lank. Jou voete sal nie 'n reuk nie gee nie. Sukkel jy met maagrolletjies en maagvetjies? Vandag gaan ek vir julle wys hoe om ontslae te raak van hierdie deegrolletjies. Een kelkie van die blou brul minerale water. Na een kelkie sal jy perdfris lyk. Hier is die resultate. 'N 6-pak beter as ooit. Kontak 31314 vir hierdie besonderhede om die beste 6-pak in die wêreld te kan hê. Okay.
as jy sukkel, sukkel om die reek uit die toilet uit te kry, vandag het ek vir jou 'n antwoord. Dit sal jou help om jou slegte reekies, jou vuilmag reekies uit die toilet uit te kry. Jy sal my later dank. Die is beskikbaar by enige kwarre winkel. Are you suffering from dry lips and you want to have lips like Kylie Jenner? This is the new lip gloss from the Kylie Jenner range, number 502, 339 100 milliliter. You can apply this 3 times daily, nightly, morningly. You just add a little bit. And voila! Kylie Jenner has never had anything on you. You are the girl. As jylle sukkel om 'n metgesel te kry, ons het 'n oplossing. Kry vir jou 'n teddybeer by Embo Lises se boutique. Dit gaan maar net vir R1.50. Jy sal lekker warm is in die aand en dit voel asof jy 'n mens lenzo het. Môre is jou date night en jy wil weet wat se skoentjie jy om aan te sit. Maar jou pampong, wat gaan jy doen? Môre moet jy voor 7:00 wakker wees by die deur met jou skoene aangetrek, maar jou kerel gaan jou voete ruik. Wat gaan ons doen? Fat Delicious Vibrant Moisturizing Shoe Stimulator vol geur en lavendel, lavender. Druk dit in jou pamp, wryf hom rond. En voor jy gaan slaap, sit hom onder jou bed waar niemand hom sal ruik of hom sal sien nie. En môre sal jy funky ruik. As jy voel jy kry verkoue en jy is bang, jou neus raak rooi. Ons het 'n oplossing. Ons het 'n nuwe, sagte papier vir jou neus. Jou neus sal nie skeer nie. En as 'n lekker lavender, roos, sonneblom reuk, wat gaan vas klou aan jou neus. I was nou eigenlijk gemerk het nou. Maar het werk altijd so toets. Oké jylle, so hy is die einde van ons advertentie video. Verskoon toch vir Koortjie Spliekie, hy is siek. Het gaan om doos vanavond. Maar ja, onthou om te like en te subscribe en dankie dat jylle die video tot hier geëindig my aan te sien. Het sê wat gemeen. Het as jy, hou op, sê wat so product jylle sal koop, automatically as hulle gaan sê, obviously hulle so Kylie Jenner lips, gaan hulle my product kies. Hulle so safety so werk. Vir die werk gaan hulle jou nou kies. So jylle moet sê, wat sal jylle gekoop het Kama Kama nou by onse markies? Maar, en jylle kan sê busy winner if you want to drop down Embolicious triple S double hearts. Jy bly different. En ja. So ja, geniet jylle dag verder en ja, like en subscribe kanaal en drop a comment en sit aan jylle notification bell as jylle in tune wil bly. So ja, is al my kortjes. En dankie vir die ondersteuning. En ons hoop jylle die video enjoy, want koer was maar. Maar ja, as SBC 2 my kontak, as vir jylle wat ek het gaan doen. Dier jylle ook. En dier jylle, ja. So ja jylle, bye! En nou, kijk ons uit die boogers.